Na jare se komplikasies en onderhandeling sal die uitbreiding van die Kaapstadse Internasionale Konferensiesentrum volgens beplanning vroeg in 2013 begin en na sowat 2 jaar uiteindelik voltooi wees. 'n Span van 3 Kaapse argitekte is van dese week aangewys om die finale ontwerp, wat die KIK se kapasiteit sal verdubbel en 'n netkeer hospitaal, 'n hotel, kantore en parkering sal insluit, te behartig. Die ontwerpers het moeite gedoen om te verseker dat die ontwikkeling van alle kante, selfs van bo, vir die werknemers in omliggende geboue aantreklik sal wees. Die wenontwerp, wat oor die volgende paar maande gefinaliseer sal word, gebruik temas soos identiteit en die unieke Kaapse planteryk en sluit ook planne in om reënwater te herwin en in ander aspekte die beginsel van volhoubaarheid deur te voer. Die konferensiesentrum het tans 'n jaarlikse omset van sowat 140 miljoen rand en het na raming al 16,8 miljard rand tot die Wes-Kaapse ekonomie bygedra sedert sy ontstaan in 2003.